Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Johannes 3 vers 30 en 31. Hy moet meer word, maar ek minder. Hy wat van bo kom, is bo almal. Hy wat uit die aarde is uit die aarde en praat uit die aarde. Hy wat uit die hemel kom, is bo almal. Vandag se boodskap is getiteld Kyk na jou houding. 'n Musiekprofessor met 'n goed opgeleide stem het gewoonlik die belangrikste manlike solodele in die koor van 'n groot kerk gesing. 'n Jong man genaamd Hannes wat geen opleiding gehad het nie, het soms 'n paar korter solos gedoen. Soos die koordirekteur vir die Kersfees kantata voorberei het, het sy gevoel dat Hannes se stem en styl hom die natuurlike keuse gemaak het vir die hoofrol. Sy het egter nie geweet hoe sy dit aan hom kon gee sonder om die ouer professor aanstoot te gee nie. Haar angs was onnodig. Die professor het dieselfde gedagte gehad as wat sy gehad het, en hy het haar vertel dat Hannes die hoofsolo moet doen. Hy het getrou in die koor bly sing en was 'n bron van inspirasie vir Hannes. Mense wat selfsugtige ambisie op sy kan stel en werklik die goed in ander kan raak sien, het 'n houding wat God goed behaag. Onthou jy hoe Johannes die Doper gereageer het toe die skare hom verlaat het en Jesus begin volg het? Hy het gesê, hy moet meer word, maar ek minder. Wat het Johannes die Doper en die musiekprofessor in gemeen? Hulle was in staat om egotistiese ambisie op sy te sit. Hulle was bly om te sien hoe ander bo hulle self verhef word vir die algemene goed daarvan. Kan dieselfde oor ons gesê word? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, help ons om ons trots en selfsugtige ambisies tersyde te stel en om U toe te laat om deur ons te werk. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.